In Oktober maand sakken middel 30 mm reën in Kaapstad uit. Maar tot vanmiddag 2 uur is 56 mm reeds gemeet en het reën steeds sonder ophou. Paaie in Ravensmead, Uitsig, Parow, Bontehewel, Goodwood, Ottery en Hermanus was toe onder die water. Die meeste inwoners van hierdie straat in die suidelike voorstede is bejaardes. Die swaar reën wat ons sedert vanoggend hier val, het hulle vasgekeer en bedreig hulle huise. Ek is heel bekommerd hieroor. Dit wat my voorkom, die council doen nie genoeg om die stormwaterdreine oop te hou, verstaan? My huis se vloere kan nat word, my huis kan vloed. Sandsakke is die enigste manier wat ons dit kan keer. En waar kry ek sandsakke vandaan? I've been living here 39 years and we do have the road flooding, but not much. But this is the worst. Malema het vanoggend 7 uur begin om haar oorstroomde vloere droog te kry. We were supposed to go shopping this morning, but we have not gone because of the rain. So we said we will leave it perhaps until tomorrow because our garage is probably flooded and my husband doesn't want to drive because as you can see, the cars are up and down here and we've had 2 cars that stalled in the road this morning. They couldn't go anywhere. Kaapenaars hoef egter nie bekommerd te wees oor die naweek nie. Die ergste is vir nou verby. Die groot reën was vandag vir Kaapstad gewees en die omliggende dele van die Weskaap, veral die westelike helfte van die provinsie. Daar is nog 'n kans vir reën vandag langs die suidkus en môre ook 'n klein kans vir reën in en om Kaapstad. Maar die groot reën met hierdie stelsel was vir vandag en dan verwag ons die volgende koue front weer Sondag. Dit is nie meer ons winterreënvaltyd nie. Ons is nou in lente, maar om 'n koue front van hierdie intensiteit te sien en een wat so stadig beweeg. Weerkenners sê die meeste van die reën val om die kus en sal nie 'n groot impak op damvlakke hê nie. Nadine Tron, E-nuus, Kaapstad.